Die begrip Nisboere is 'n relatiewe nuwe begrip in die landboubedryf. Dit was Laveld Agrochem wat die woord so wat 5 jaar gelede gemunt het. En sedertdien het Nisboere deel van ons woordeskat geword. As 'n televisieprogram het dit reeds 'n safte ingepalm vir die beste TV-tydskrifprogram, maar dit is veral as groeiende landboupraktyk waaroor Laveld opgewonde is. By my is Corne Liebenberg en Phillip Venter van Laveld Agrochem. Welkom julle. Goeiemôre. Goeiemôre. So Nisboere is in die woordeboek opgeneem, ja. Maar wat is 'n Nisboer? Ek dink die eerste ding wat iemand dink as hulle die woord hoor nis, dan dink hulle klein, maar is definitief nie dit nie. Dit is daar's kommersiële boere, groot boere wat ook nis aktiwiteite doen. So vir my is nis meer om iets unieks te doen, anders te doen, gaping in die mark te sien en te vul. So en die lekker ding is dit sluit dan niemand uit nie. So of jy nou in jou kombuis of in jou motorhuis of op die 20ste verdieping van 'n woonstel gaan boer, kan jy nisboer wees. Dit is die groot verskil, iets anders te doen op 'n ander unieke manier. Philip, nisboer as 'n praktyk is dis 'n manier om te boer. Maar wat van gevestigde boere? Is daar 'n sekondêre inkomstebron vir hulle? Ja, nee, beslis. Die groot ding is, as jy jou mark nagevraag sit en seker gemaak dat daar aanvraag is vir wat jy produseer, en jy oor die kundigheid het om dit te kan produseer, gaan jy definitief in daai liga inval. So die kunst sal wees is, as jy dit as 'n sekondêr wil doen, as 'n kommersiële boer byvoorbeeld, om 'n premie te verdien op jou gewasse wat jy verbou, nê. So die meeste gevestigde boere beskik oor daai infrastruktuur en die netwerk om daai mark na te vors, om seker te maak oor daar is 'n behoefte daarvoor en dat ek daaraan kan betrokke raak. En dan belangrik, hy moet die landboukundige agtergrond hê om die gewas te verbou. So as jy dit alles in ag neem, is dit moontlik vir 'n ou wat 'n kommersiële boer is wat 'n kommoditeit verbou om dit op 'n ander manier te doen. Soos hy gesê het, dit kan 'n skaars produk wees, met ander woorde soos 'n kiwi of 'n blou bessie of iets van daai wat skaars is, met ander woorde daar's 'n groot vraag maar laag aanbod, jy gaan 'n premie verdien. Of dit kan 'n produk wees wat 'n kommoditeit is wat jy organies byvoorbeeld verbou om sodoende 'n premie te verdien. En dan wat ek ook dink is mense kan byvoorbeeld 'n waarde toevoeging doen. Ek dink nou in Rogania is 'n voorbeeld waar hulle gegaan het en hulle het 'n wortel wat op die mark geplaas word, net die eerste graad gaan soontoe of eerste en tweede graad gaan soontoe en jy is afhanklik vir die vraag en aanbod op die dag. Maar hulle het gegaan en hulle het die produk wat nie mark toe kan gegaan het nie, gegaan het verwerk in 'n sap. So het jy waarde toevoeging gedoen toe jy produk en 'n premietjie te verdien. En nisboere gaan nou ook nou in Engels uitgesaai word. Niche farmers. Is reg, ja. Hoekom? Daar's baie redes. Van die grootste redes is, ek dink ons ten minste 10 keer meer mense in ons land wat Engels nie so onwendig praat, maar definitief verstaan. En as die mens regtig kyk na ons landse demografie, die mense wat ons wil help, die ouens wat nou in desperate nood is om gehelp te word, wie se omstandighede bietjie maar sleg gaan, is meestal Engels sprekend. En vir ons vorentoe, as langer termyn droom is, ons wil graag ook dit wat ons nou doen, die plan en idees wat ons gaan deel, met ons buurlande deel en dalk res van Afrika. As dit goed gaan met ons buurlande, gaan dit goed gaan met ons en dan is Engels 'n meer neutrale taal. Ja. En waar gaan mense kan kyk? Niche farmers. Dit gaan ons mik om te laat begin hierso so Junie, Julie van die jaar in die winter en dit gaan op 'n DStv kanaal wees. So hou die pers dop en dan ook op een van die oop kanale want ons wil weer eens niemand uitsluit hier. Ek dink die persoon wat ons juist wil help is nie noodwendig toegang tot DStv kanaal nie, maar daarom gaan dit op 'n tweede kanaal ook wees. Okay. So niche farmers is op pad. Maar kom ons praat nisboere, want hy kom terug nou. Dis nog reeks? Ons het al 6 seisoene gedoen. Ja. En aan die begin het ons bietjie rond gekyk wat en hoe. Dit was vir ons ook 'n nuwe konsep en ons het eintlik gesukkel om goeie idees te kry. Nou het ons al oor die 200 idees gedeel sover ek weet en ewe skielik is daar baie meer. So ek dink soos ons daai die nis oop gaan breek het vir die mense, hulle gesien het wat is moontlik, word ons toegegooi met voorstel en idees oral waar hulle kom. Ons het wragties al 'n redelike baie veld gedek van wat op 'n dak gebeur van 'n woonstel tot spinnekoppe, slange, donkies, bokke, al daai gedonkie melk en so aan tot na die ander kant toe die saffraan en die truffels en daai tipe gesnaakse gewasse. Die champignons was altyd daar's 'n paar van hulle het goed gedoen het wetvlugduwe wat 'n verskriklike mooi storie was. So ons het 'n baie wye area wat ek altyd sê ons wil niemand uitsluit. Dus daar is wragties iets vir elke liewe persoon. Ja. Iets sal hy vind in hierdie idees, maar ons wil nou nog deel. So die tyd is reg, die COVID het baie mense se omstandighede verander. Mense sit nou kyk vir planne en idees. Hulle sien van hierdie ouens wat 'n reusagtig suksesvol geword het uit nisgeleenthede en ek dink nou moet ons maar net aangaan in 'n mark wat ons goed ken omdat ons besigheid hoofsaaklik in Afrikaans gebou is, die kommersiële mark of die landbou in Laveld, die groot kommersiële lyn is hoofsaaklik Afrikaans. Ons wil in daai mark wat ons nou al goed leer ken het, net bietjie meer gaan idees uitreël. Philip, hoe sien jy die toekoms van nisboere? Ek dink baie rooskleurig.
Die groot ding is vir my die ervaring wat ek het van die Nisboere is dat hulle is baie entrepreneurial van aard, weet, en hulle is leergierig. Dit is alles tipe eienskappe wat jy nodig het om sukses te maak. En van die suksesvolste Nisboere is betrokke by meer as net die verbouing. Hulle het in die waardeketting het hulle betrokke geraak, daar waar hulle die verwerking doen, tot daar waar jy die produk op die rak sit. In daardie opsigte kry jy dan 'n geleentheid om 'n groter inkomste te verdien oor die hele kanaal. En dan jy is ook meer in voeling met wat in die mark aangaan, sodat jy die nodige strategiese skuifies moet neem, dat jy daai geleenthede kan benut. So verseker nie, ek dink is baie rooskleurig. Kortai, waarna kan ons uitsien met die nuwe Nisboere? Ek wil amper sê meer van dieselfde en ek wil nie sê nog groter en beter dan verwarring dalk die hele nis konsep, maar ons het wel geweldig baie geleer van die eerste episode af tot nou. Ons kry baie terugvoer van mense wat dit nou gesien het en wenke instuur goed te waar's kom. Waar ons nou herkens Phillip is 'n celebrity. So die ouens nader hom en sê maar wat van dit en wat van dit en ja. Dit. Die ene wat ek dink ons goed reg gekry het, ons het mense se gedagtes bietjie losgemaak. Die ouens het gesien wat ander mense reg kry en dit hulle sê maar as hy dit kan doen, kan ek dit ook doen. So die bring hoop het ons goed gekry, maar terug na die vraag, ek dink beter, slimmer, meer idees deel, terugploeg die, ons land het dan kreatiewe, innoverende mense, en hoe groter die nood, en een ding wat ek dink ons wel reg gekry is met die hele COVID ding, het mense ter deel bewus gemaak van, jy moet jou toekoms in jou eie hande plaas, jou eie planne maak, so mense is oop nou vir planne, en die idees wat ons deel, waarvan ons al 200 gedeel het, dink ek gaan meer ontvanklik wees. So baie meer van nog slimmer, meer kreatiewer, innoverende planne. En Phillip, julle het bekende mense saamgevat na die plase toe. Hoe was hulle ervaring? Wat het hulle gesê? Ek dink die meeste van hulle het gesien die dieper sy van 'n boer. Ja. Die boere het baie uitdagings wat hulle het en hulle het waargeneem van hoe naby hulle in die Here moet lewe en hoe afhanklik hulle is van die Here se genade en die natuurlike hulpbronne om iets te verbou. Ek dink dit het vir my uitgestaan en dan die waardering wat hulle gehad het vir die waarde wat die boere toevoeg tot die welstand van die plaaslike gemeenskappe. En natuurlik hulle representeer vir ons voedsel wat krities belangrik is op 'n volhoubare manier vir ons huidige geslagte en die toekomstige geslagte. So dit was my mooi gewees, selfs Angelique wat daar na die tyd 'n mooi boodskapie gelos het, verstaan jy, van hoe waardeer sy die boere en die insette wat hulle lewer en dat hulle met aanhou om dit te doen. En so het baie ook van die kamera afgesê oor dit is regtig waar ongelooflike voorreg om saam met die boere te beweeg wat in ons land soveel waarde toevoeg. En is daar enige een wat 'n Nisboer geword het van die bekendes? Weet jy? Wat ek wel weet is een van die persone wat as direkteur opgedree het by die opname as het 'n boerdery begin. Jy weet so, hy was so beïndruk geweest en in die kamera crew wat saam met jou beweeg, almal van hulle is betrokke by een of ander boerdery. Philip, Corne, dankie. Ons het die pers dophou vir Niche Farmers en die terugkeer van Nisboere. Maar dankie vir die aankom en voorspoed. Ja, baie dankie, want het was lekker. Dankie,